koetser bij de tweede ronde van die Villa Rose Sterrejag bij ATKV Natalia. Kom ons kijken of die ster hier is. Jou hou je veel putten van haar af, of... Of wat? Of ek herring, ek skik hier die pathetische, idiotische uitgeting op je gezicht uit. Dit is baie aangenaam geweest, dit is baie lekker. Dit was onvanplan geweest. Maar enig iets van mijn beste vriend is altijd lekker. Ek weet wat jy nodig het, en dit is niet jij nie. Ik hou toch van om toneel te spelen. Het is net als die nurse het altijd net in die pad staan. Hij is stress, hij is butterflies. Yes, ja. Ja, kan je niet beschrijven, nee. Ja. Dat is een zeebie. Het is so embarrassing om je in die middel van die mond te ontmoet, wat allemaal ons kan zien. Dit was baie lekker geweest. Ek het dit baie gelike. Ek sê, ek het toe ek 'n Facebook soos ek af van my dood gestres, maar dit was okay, dit was baie lekker geweest. Home alone, yes. Nie so haastig nie. Jy bly van voor. Laat jy my skoen deur mekaar, man. Jy sien ek val jou sommer aan. Die akteur saam met wie ek gespeel het, was nogals oulik geweest of wat, maar op die einde het hy vergeet om uit te loop. Ik moet zo'n wissel bedacht, zo'n mijn bij de rails. Ik moet hier op de vat. Ons praat sure. Later. Dan moet je naar die kamer klim. Die is zo stout. Die is zo stout. Jij komt een auditie voor een acteur, niet een regisseur. Nie. Oh, wat is dit? Ik zal het vieren. Okay. Wat is jouw gunsteling Afrikaanse TV-programma? Sewende Laan, maar zoals ik zei, ik werk skofte en ik weet... Daar waar ons blij is, kom van die plaas. Ons sal jou oortuig. Denk jy dit is makkelijk om 'n akteur te wees? Nee. Ja, ek sal flip het kom wees. Ja, ek ook. Jy is nou die rebelse tiener, verstaan jy? Ek het nie eens lust vir hierdie praatjies nie. Dit lyk soos my rapport daar. Nog iets? Denk jy dit is 'n grap hierdie? Kyk hoe lyk jou punte. Sit ek reit nie, nee. Totdat sy kom in haar kaaps aan die kant. Want daar is nog die een ding wat jy soos in ernstig oor was, soos in, are you kidding? En vandaar af gaan het in een bekleierij in, want daar was sy vir jou sê, luister, as ons in die publiek bedaar net asjeblief, dan moet jy daar al vir haar rede gee om dit vir jou te sê, verstaan jy? Ons het al maanden terug geboek. Ek moet gaan, dis so unfair. My ship het punte lyk so, want die onnie sê nie om nie. En maar die tweede ene is, nee, ek kan nie, ek is gevoel dat jylle my hier naartoe gekryk het. Hoekom het jylle my hier kom, sis? Dis hoekom my punt is, hoe lyk, kan jy my nou hoor? Nee, ek kan nie. Net, en net so by the way, ek wens jy dat my by ouma hulle gelos, want ek haat het hier, hoor maar my nou. Ek gaan begin lach. Ja, ja, die plek. En dan vergeet ons van die droogtes en die kalvers wat prik. Ek is in.